Ouais, sûrement. Boris, je moet ook maar soet in trek. Tot jy alleen is. Moet nou nie lelik is hier al. Ek skiet hier net so kan leeg. Ek het gesien nie wat dit wat ek nog geskiet. Mas ek jammer. Jo. Ja, ek het 'n magasyn op jou leeg gemaak. Ek het gesien ja. Ek het actually stil gestaan en ek het gesien ek gaan nou iemand kap en gesien wat net gebeur aan my niks. Presies. Maar wat s'n? Waarom kom? Maar ek myn is nou reg. Kort nog 3 sniper kills. Tel dit as 'n sniper per kill as jy as 3 meter van jou staan. Ja. Skiet en net weer met damage nie. Oh. Wie jy skiet? Ek speel het omdat ek al kills geen. Ok, ek tekort nog 1. Ek moet net stil. Ja. En nou kan ek weer nie beweeg. En nou kan ek weer. Ok, iemand nou kan ek weer nie. Ah. Al skiet met duidelik op een kaart toe, dis lekker. Ja, ek kan maak wat ek wil, ek stop op een plek, wil nie daar skiet op my eerste skoot. Het die ander poes nou weer geloop. Ja, wil die akke nog omtrent. Daar is jy. Wie sit? Wie sit jy? Nee, is die hekkie. Ek kan nie beweeg nie. Ek kan net rokkel. Oké. Ek moet nou nie so weer. Ek klim iemand op by jou. By jou. Ha. Ek moet jou dan zien. That's one, motherfucker. Now go get some more. Ok, jy kan nie baie beweeg die wind nie, maar ek sien jy nou maar opgekry. Bewee? Jy kan nie baie beweeg.